Hartelike goeiemôre. Ons sluit hierdie reeks af met groete. Galasiërs 6 vers 11 tot 18. Skryf jy nog briewe? Nee, dalk verstaan jy verkeerd. Ek praat nie van 'n brief tik op 'n rekenaar om te e-pos of met WhatsApp wegstuur nie. Ek praat van 'n regte, egte brief wat met die hand geskryf is, toegeplak is in 'n koevert en met 'n seël op in die posbus gegooi is. Dit het heeltemal uit die mode geraak. As so 'n brief vandag in jou posbus sou opdaag, sal jy hom raam, want dit is 'n kunswerk. Harde werk om 'n brief met die hand te skryf, want jy mag nie foute maak nie. As jou hand gly, moet jy die hele ding oorskryf. Maar so 'n brief is so persoonlik. Dit's 'n stukkie van jouself in daai brief. Ek onthou nog die dae toe ek weermagdiens gedoen het, ver van my ou mosbolletjie af. Soms het ek daar in my tentjie in die veld my hele hart uitgestort in my briewe wat ek vir haar geskryf het. Sommige so plat op die grond gesit en skryf. Daar 'n stukkie van my en daai brief ingegaan. En soggens, as daai posjeep van die dorp af aangery kom, dan het ek met bonsende hart gestaan en trippel, want ek het geweet dat daar vir my 'n brief sou wees. In afwagting het ons almal daar gestaan. My naam klink op en my hart mis 'n slag. Ek maak my brief versigtig oop. En dan lees ek dit oor en oor en oor. Elke lettertjie was met haar eie hand geskryf, so persoonlik, maar so naby my te voel. Die geur van haar parfuum wat aan die blaaie gekleef het. Ek kon dit indrink. Ai, toggie, toggie. Paulus kon hy nie jy skryf nie. Waarskynlik as gevolg van probleme met sy oë, maar dit het hom geensins gekeer om sy gedagtes op skrif te stel nie. Dit was algemene praktyk om gebruik te maak van 'n professionele sekretaris om jou briewe te skryf. Iemand wat gewoonlik opgelei was in die kuns om mooi te skryf. Paulus het dan sy brief aan die sekretaris gedikteer, en nie net onderteken soos vandag die mode is nie, maar die laaste paar reëls self geskryf om te wys dat die brief eg is. In Galasiërs se briefslot doen Paulus dan ook weer so en dan skryf hy: "Kyk net die groot letters." Was dit om sy skrif met die netjiese handskrif van die sekretaris te vergelyk? Of dalk omdat hy nie mooi kon skryf nie? 'n Derde rede klink vir ons meer logies. Hy het die laaste sinne in groot letters geskryf om die belangrikheid van die gedagtes by die lesers tuis te bring. Normaalweg dra Paulus in sy slot groete oor aan die een en ander. In hierdie brief is Paulus egter so ontstel oor die dinge wat besig was om te gebeur in Galasië, dat hy die hele slot wy aan 'n opsomming van die dinge wat hy vir hulle geskryf het. Daai dinge is vandag vir ons van net soveel belang as wat dit vir die Galasiërs was. Ons kan dit dalk so opsom. Dit is totaal onmoontlik om vryspraak van ons skuld en sondes te kry op grond van ons prestasies. Hulle is van geen waarde nie. Tweedens, die enigste manier om vryspraak te kry is deur geloof in Jesus. Ons beste pogings is nutteloos. Slegs Jesus se groot offer aan die kruis kan vir ons vryspraak gee. Derdens, wanneer ons hierdie waarheid begryp, kom ons tot die besef dat om oor allerhande prestasies te stry totaal nutteloos is. Die heel belangrikste saak is
dat ons in Jezus geloof en dat ons niet gemaakt is in Jezus. En dan, als ons in Jezus geloof, is ons deel van die nieuwe volk van God. Ons is met andere woorden die nieuwe ware Israël. Jy het nie nodig om een Jood te wees om deel van hierdie volk te worden. Dat is maar net een vereiste, die geloof dat jou ou mens saam met Christus aan die kruis gesterf het en dat het nou nie meer jy is wat lewe nie, maar Christus wat in jou lewe. Paulus het inderdaad een lang en harde pad gestap voordat hy hierdie brief geskryf het. Hierdie pad was besaai met dubbeltjies en doorings en hy dra die littekens daarvan aan sy lichaam. Hy het baie pijn en ontberings verduur om hierdie evangelie boodskap aan die wereld te kom bring, selfs by tye die dood in die oog gestaar. Ga lees gerust 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 27, waar hy vertel van waardeur hy alles was. Het laat jou hare reg opstaan, dat een man soveel ontberings kon deurmaak. En dit, omdat hy geglo het in wat hy verkondig het. Is dit nie klaar genoeg rede vir my en jou om ag te slaan op wat hy vir ons deur die Galasiërbrief leer nie? Neem dit dus ter harte. Paulus sluit af met een seëngroet, soos sy gewoonte was. Hy beklemtoon daarin weer eens Godse genade. My gebed vir jou is dat jy daardie genade elke dag sal beleef en dat hy jou sal lei, so sal lei, dat jy nooit die wonder van sy groot, groot genade sal miskyk nie, of dalk so gewoond raak daaraan, dat jy nie meer verwonder daaroor sal wees nie. Kom ons bid. Here, ek bid vanoggend dat u genade sal skyn oor elkeen wat hierdie dagstukkie lees. Amen. Seën vir jou van ons hemelse Vader en van Jesus en van die Heilige Gees. Amen.